Hallo julle huisters, ek hoop dit gaan goed met julle. Ek is baie opgewonde om met julle te kom deel dat ons vierde episode van die Boereland podcast môreoggend 5uur op ons YouTube kanaal gaan beskikbaar wees. Dit is op die Boereland YouTube kanaal. So gaan kyk uit vir dit. Dit gaan 'n interessante episode wees. Ons gesels bietjie met 'n interessante karakter. Almal ken hom as Makwas. Sy regte naam is JC en hy het 'n paar interessante dinge wat hy deel, veral oor die H2A program. Nou ek weet hier's baie van julle wat opinies het oor dit en rondom dit, maar ek dink tog enige ou is geregtig as hy deur die ervaring is om daaroor te kan gesels. So hy vertel bietjie en gee bietjie raad vir ouens wat dalk in die program wil inkom en dit wil gaan probeer, want dit is regtig nie maklik nie. Dit is nie sommer net vir enige iemand nie. En ek self was daar vir 6 jaar en ek dink dis baie interessant hoe die dinge al ontwikkel het van destyds tot en met nou. En dan is ek ook opgewonde om met julle te deel, veral vir die H2A ouens.